Liewe vriende, ek het vandag 'n vraag vir julle en my vraag is maar net of julle nog lief is vir die Here Jesus Christus. Ek weet dat julle Christene is en dat julle gedoop is en dat julle lid is van 'n kerk en dat julle besig is in julle gemeenskappe en julle kan sê ja, ons doen goed, ons gee vir mense wat arm is kos, ons help die wat swaar kry, ons staan almal mekaar by. Ons gaan kerk toe, ons is gedoop, ons het belydenis van geloof afgelê, al daardie mooi dinge. Ja, ek weet, miskien is julle in 'n gemeente wat baie besig is, julle het elke Sondag groot kerk aan die gang en almal werk saam en almal het take. Dis fyn. Die eerste gemeente aan wie die briewe in Openbaring gerig word, het dieselfde gedoen. As jy kyk na die gemeente van Efese, aan wie die brief geskryf is, dan staan daar, as jy kyk na vers 2 van Openbaring 2, ek ken jou dade, jou inspanning en volharding en weet dat jy slegte mense nie kan verdra nie. Daarom het jy daar mense wat sê hulle is apostels, maar dit nie is nie, getoets en hulle as leenaars uitgewys en nog ander dinge wat hulle doen. Maar dan vers 4, maar ek hou dit teen jou, dat jy jou eerste liefde versaak het. Vriende, om Christen te wees beteken om 'n verhouding te hê met die Here Jesus Christus. Dit is baie, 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 baie belangrik. Dis die wortel van alles. Uit jou liefde vir die Here Jesus Christus groei al die ander take, jou omgee vir die wêreld daar buite, jou toewyding aan die kerk, toewyding aan die lees van die woord, al daai tipe dinge kom uit die wortel, uit die fontein, en daar, dit is die liefde wat jy het vir die Here Jesus Christus. Die toewyding wat jy aan hom het, kom uit jou hart uit, want jy is lief vir die Here. Nou weet ek, dis baie keer 'n moeilike ding om te weet of jy lief is vir die Here en miskien om daai gevoel altyd te hê, want die gevoel gaan ook maar verby. So baie mense sê ja, maar as ek lief is vir my naaste, wys dit ook dat ek lief is vir die Here. As ek die wette nakom, dan wys dit ook ek is lief vir die Here. Dis heeltemal goed so en dit is ook waar. Maar die vraag hierso in Openbaring 2 vers 4 is eintlik 'n diepsnydende vraag. Is ons nog lief vir die Here? En dis 'n moeilike een en dis 'n een wat diep sny. So ons moet daai vraag vra, is ons nog lief vir die Here? Want as dit nie is nie, dan is daai vlammetjie weg. Dan doen jy al goeder maar net uit gewoonte uit. Jy gaan maar net kerk toe en dit raak 'n kulturele ding en dit raak dalk iets wat jy vergeet het waaroor dit gaan. Jy doen dit omdat jy lief is vir die Here, nie omdat jy maar net 'n klomp aksies uitvoer en dit goed vir jou is en jou familie is en goed is vir die kinders miskien of wat ook al nie, maar jy doen dit omdat jy lief is vir die Here. En dit is wat die kerk maak. Is nie al die goeders wat ons nakom nie, maar ons liefde vir die Here. Dit is wat die kerk se getuienis in hierdie wêreld is. Dit is wat die krag is van die kerk, is as jy regtig lief is vir die Here Jesus Christus. As jy regtig 'n verhouding met hom het. So dit is die vraag en dis die uitdaging wat ons het, om ons liefde vir die Here Jesus te toets. Is jy nie maar net in die kerk omdat jy dink jy gaan self iets daaruit kry nie. Is jy nie in die kerk maar net omdat jy dink jy het 'n goeie netwerk daar en jy het mense wat jou sal ondersteun as jy in die moeilikheid is of sulke tipe dinge nie. Hoekom is jy in die kerk? Hoekom gaan jy kerk toe? Hoekom sê jy is 'n Christen? Jy kan dit alleen sê as jy lief is vir die Here. Andersins is dit maar net uiterlike godsdiens. En dit is hoekom dit so belangrik is dat die vraag aan die gemeente in Efese, is julle nog so lief vir my? En as julle nie is nie, dan maak dit reg. Want julle gaan julle lig verloor. So julle gaan julle krag in hierdie wêreld verloor. Julle gaan julle invloed in hierdie wêreld verloor. En julle groepie of julle gemeente gaan uiteindelik sterf. Want liefde vir Jesus is nie meer daar nie. So vriende, ja, die uitdaging is dat jy deur die krag van die Heilige Gees jou liefde vir die Here weer sal versterk en herstel. En my gebed is maar net dat ons almal, en ek is net so skuldig, dit sal regkry om ons liefde vir ons Here Jesus Christus weer in ons harte aan die gang te kry. Here, ons skrik as ons hierdie versie lees, Openbaring 2 vers 4. Dat ons ook dalk ons eerste liefde wat U is verlaat het. En dit is waar alles begin het en alles ontstaan. Help ons, Here, om daardie eerste liefde weer aan te wakker. Deur geloof, deur toewyding, deur die krag van die Heilige Gees. Amen.